en vrede in oorvloed wees. Baie welkom by volgende diens. Nou, dit is nou weer die eerste diens in 'n hele paar weke wat ons hier so het, dankse al die ander, hoe sê die politici, altyd die uitdagings wat hier rondom Peace Haven was. Maar ons is baie dankbaar dat meeste van dit lyk het vir my op hierdie stadium daarin opgelos is. Ons tema vanoggend is eg of 'n namaaksel, wat 'n soort Christen is jy? En ons gaan saam lees uit 1 Johannes hoofstuk 3. Ons gaan saam lees uit daarso vers 4, vers 6 en vers 9 tot 10. 1 Johannes hoofstuk 3. Kom ons bid saam. Here, ons wil vanoggend ook sê dat in U lig sien ons die lig. En dis my gebed, Here, dat die lig van U woord deur die krag van die Heilige Gees ook vanoggend helder en duidelik op ons lewens sal skyn. Want ons bid dit in naam van Jesus die Here. Amen. 1 Johannes 3 vers 4 sê: elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers oortreding van die wet van God. Vers 6 sê: iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Vers 19 sê: iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. Tot sover. As iemand wat jy goed ken en met wie jy gereeld kontak het, op 'n stadium hom of haar vervies vir iets wat jy gesê het, en hierdie persoon blok jou op al wat 'n sosiale platform is, van WhatsApp tot SMS tot wie weet alles. En die persoon gaan en beskinder jou agter jou rug en gaan praat kwaad by gemeenskaplike vriende waar jy vandag gemaak word. So wat dink jy, is daar iets verkeerd met so optrede? Nee. En dink jy dit wat hierdie persoon doen, sonde is? Nee. Dis nie sonde nie, want dis die normale optrede van wêreldse mense. En dis nie vreemd as wêreldse mense so optree nie. En dis ook nie sonde nie, want vir iemand wat nie in God glo nie, is daar ook nie ding so sonde nie. En daarom is sulke optrede van hulself aanvaarbaar. En is dit ook vir die res van die wêreld aanvaarbaar. Dis waarvan Paulus skryf in Romeine 8 vers 5 en vers 7 as hy sê: die wat al deur hulle sondige natuur laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die sondige natuur. En die dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, is immers vyandskap teen God. Vir die wêreld is sulke optrede normaal en aanvaarbaar. Maar as jy 'n Christen is en as jy jouself 'n Christen noem, dan is hierdie soort van optrede totaal en al verkeerd. Dan is hierdie soort van optrede sonde, want dit is nie hoe Christene behoort op te tree nie. Dis ook nie wat God van sy kinders verwag nie. Dis nie wat God van gelowiges verwag nie, en dis ook nie wat ons as medegelowiges van mekaar verwag om so op te tree wanneer jy jouself vervies vir iemand anders te hê. Nou, hoekom is hierdie soort van optrede waar jou vriend of vriendin jou afgesny en geblok het, dan nou eintlik sonde? Wat is nou regtig so erg rondom dit? Wel,
Dit is sonde, omdat dit die wet van God oortree. God sê dat ons hom met ons hele hart, siel en liggaam en al ons kragte moet lief hê en dat ons naaste moet lief hê soos onsself. En wanneer jy dus iemand blok en afsny, dan tree jy liefdeloos op, want sê in Johannes 3 vers 4, elke wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers oortreding van die wet van God. Dis oortreding van God se liefdeswet. Tweedens is sonde, want die persoon wat jou afsny is besig om wraak te neem. Dis iets van tit for tat. Ek hou nie van dit wat jy van my gesê het nie, en daarom gaan ek jou terugkry deur jou te blok. Mense noem dit wraak. En dit terwyl die woord van die Here sê, Romeine 12 vers 19, moenie self wraak neem, my geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. En daarom is dit sonde wanneer jy begin wraak neem. En dit is sonde omdat jy op die ouende kwaad is vir die persoon wat jy blok. Jakobus 1 vers 20 sê, 'n mens wat kwaad word, doen nie wat voor God reg is nie. Romeine 12 vers 18 sê, as dit moontlik is sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. En wanneer jy dus uit woede 'n persoon se afsny en blok, is jy besig om sonde te doen. En dit is sonde omdat die persoon dan jou gaan beskinder en kwaad praat agter jou rug. 1 Petrus 2 vers 1 sê, hou dan op met elke vorm van kwaad, alle bedrog, huichelarij, jaloesie en kwaadpratery. Efesiërs 4 vers 29 sê, vuil taal moet dan nooit uit julle mond kom, praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goeie kan kom. So wanneer jy jou vriend of vriendin besig is om jou te beswadder agter jou rug, is dit sonde omdat hulle God se woord, se wet oortree. Dis ook sonde omdat die persoon ligraak is en boekhou van die kwaad. Ek gaan onthou wat jy vir my gesê het, ek gaan onthou wat jy vir my gedoen het, ek hou boek van die kwaad en daarom gaan ek my wip en gaan ek jou afsny. 1 Korintiërs 13 vers 5 sê, die liefde is nie ligraak nie, dit hou nie boek van die kwaad nie. En dit is sonde omdat hierdie persoon dan jou nie wil vergewe nie. Ek gaan hierdie wrok koester, ek gaan dit teen jou hou. Kolossense 3 vers 13 sê, wees geduldig met mekaar, vergewe mekaar as die een iets teen die ander het, soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. En wanneer jy nie vergewe nie, is jy besig met sonde. En dit is ook sonde omdat die persoon dan nie bereid is om dinge reg te maak nie. Matteus 18 vers 15 sê Jesus, as jou broer verkeerd opgetree teen jou, gaan wys hom tereg waar jy een kant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Met antwoorde, die Here sê, as iemand iets in jou gedoen het wat vir jou seer gemaak het of gekwets het of wat ook al, dan moet jy wat die onskuldige party is, wat voel ek is te nagekom, moet ek gaan en dinge gaan uitsort en nie net blok en afsny nie. En wat vir my altyd ironies is dat wanneer 'n mens met so 'n persoon sou praat oor dit waarmee hulle besig is die eerste ding wat hulle sê, hou op om my met die Bybel te slaan. En dit bring ons dan by die vraag, wanneer 'n persoon so optree, wanneer 'n persoon nie wil hoor wat God in sy woord sê in so 'n situasie nie, is hierdie persoon regtig waar 'n Christen, of is hy net 'n name Christen? Is hy eg? Is sy eg? Of is hy of sy net 'n namaaksel? Want die persoon se optrede laat jou wonder. En wanneer ons ook so optree, laat dit ander mense ook wonder oor ons Christendom. Maar Johannes is baie skerp en duidelik oor hierdie soort van situasies. Eerstens
sal hy sê, wie in sonde volhard, gaan vir ewig verlore. Dit is 'n baie skerp uitspraak. Wat vir my ook telke male verstom is dat mense oor die algemeen, ek praat van Christenmense, van kerkmense, nie ernstig is oor sonde nie. Dat wanneer ons met sonde te doen het in ons omgang met mense, of wanneer ons self daarmee besig is dit vir ons baie keer maar normale optrede. Mense is mos maar net so. En ons dink baie keer, weet jy wat, omdat dit nie ernstig is, jy kan ons maar daarmee aanhou, want dit is ook nie eintlik vir God ernstig nie. En dit is net hier waar sy pot mislik. Johannes kom en hy maak duidelike onderskeid tussen egte Christene en namaaksels. Skynheiliges wat net in die naam Christene is. En nou moet jy onthou, hy skryf hierdie brief aan die kerk, aan die gemeente, aan die gelowiges, aan die Christene. En hy sê, binne die kerk kan jy onderskeid maak tussen Christene en valse Christene. So hoe weet jy, watter mense is kinders van God en watter mense is undercover kinders van die duiwel? Hoe weet jy? O, dis maklik, sê Johannes. Hy sê in Johannes 3 vers 6, iemand wat aanhou sondig, het God nie gesien nie en ken hom nie. In Johannes 3 vers 10, hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. Johannes is dit eenvoudig, dit of dit. En nou kom Paulus en hy sê, weet jy wat, dit is ook regtig nie so moeilik nie. Jy kan regtig waar in hulle optrede sien wie is kinders van God en wie gee voor dat hulle kinders van God is. Hy sê in Galasiërs 5 vers 19 tot 21, die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, en dan sal hulle sê, ja, dit is dan reg waar ergerlike sonde is, maar dis nie waar Paulus stop en dan gaan hy doodgewoon aan en praat van vyandskap, haat, naïwer, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. En dan sê hy hierdie verskriklike ding. Hy sê, ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis kry nie. Hy sê, mense wat in hierdie sondige bestaan volhard, wat hulle laat oorheers deur hulle sondige natuur, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. En hy sê dit op grond van dit wat Jesus in Matteus 7 vers 21 tot 23 gesê het. En daar praat Jesus ook met kerkmense. Hy sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in die naam gepreek nie, deur die naam bose geeste uitgedryf en deur die naam baie wonders gedoen nie? Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. So waaroor gaan dit hier? Dit gaan oor 'n sondige lewenstyl van sondigies. Hierdie goedetjies wat ons nie so baie ernstig opneem nie, maar sondigies. Waarin daar volhard word sonder 'n sondebesef. Sonder berou oor sondes, sonder bekering. Waar daar op die ou en eintlik geen onderskeid is tussen sulke mense se optrede en die van die ongelowige wêreld nie. En dan sê Johannes, sulke mense ken nie regtig vir God nie. Sulke mense is maar net besig om kerk te speel. Hulle speel Christendom
hulle het geen regte verhouding met God nie, want hulle is eintlik kinders van die duiwel. En as hulle nie tot bekering kom voor hulle dood nie, is hulle vir ewig verlore. Dis die skerry deel daarvan. Maar dieselfde geld vir ons, dat ons moet kyk na ons verhouding met God. Ken ons regtig waar die Here? Want as ons hom ken, dan sal ons nie volhou met 'n sondige leefstyl nie. Dan is daar iets soos 'n sondebesef, berou en bekering. Tweedens wil Johannes ook sê, wie berou het oor sonde en daarmee breek, sal vir ewig lewe. Ware gelowiges, kinders van God, sê Johannes, hou nie aan om sonde te doen nie. Hou nie aan met 'n sondige lewenstyl nie. Hulle volhard nie met hierdie sonnetjies en maak maar asof dit die normale deel van ons mensbestaan is nie. Hoekom nie? Omdat sy die Gees van God in ons as kinders woon. Omdat ons uit God gebore is, omdat ons wedergebore is, sê in vers 9. 'n ware gelowige se lewe word gekenmerk deur 'n veranderde lewe. Want sê Johannes, in Johannes 3 vers 6, iemand wat in God bly, hou nie aan met sondig nie. Dit is die wêreld wat aanhou met sonde. Dit is die wêreld wat nie probleem het met sonde nie. Maar iemand wat in God bly, kan nie soos die wêreld leef, kan nie soos die wêreld lyk, kan nie soos die wêreld maak, as 'n sonde nie ernstig is nie. Hoekom? Omdat ons as gelowiges nuutgebore is, sê Johannes. Hy sê in 1 Johannes 5 vers 18, ons weet dat iemand wat uit God gebore is, nie meer sondig nie, maar die Seun van God bewaar hom en die duiwel kry geen houvas op hom nie. Hy sê die wedergeboorte maak dat ons as nuwe mense gebore is, wat in die wêreld is, maar nie meer deel van die wêreld is nie. Want God het ons losgeruk uit die mag van die duisternis en ons geplaas onder die heerskappy van sy Seun, het ons totaal van binne af nuut gemaak, dat ons anders te dink oor die lewe en oor sonde. Want die houvas van die sonde oor ons lewens is gebreek deur die kruisdood en opstanding van Jesus uit die dood uit. Romeine 6 vers 6 tot 7 sê die boodskap Bybel dit so. Ons weet mos dat daardie sondige mens wat ons eenmaal was, kant en klaar saam met Jesus gekruisig is. Ons ou self, wat van vroeg tot laat agter elke sonde aangeloop het, is nou mosdood en begrawe. En daarom is ons nie meer slawe van die sonde nie. Sonde het ons nie houvas op iemand wat klaar dood gegaan het nie. Ons is nuut gemaak. Ons het dood gegaan vir die houvas van die sonde toe ons saam met Jesus sterf het en uit die dood het opgestaan het tot 'n nuwe lewe tot eer van God. En die Heilige Gees is aan ons gegee om ons oortuig van sonde en ons in die waarheid te lei. Jesus sê so in Johannes 16 vers 13, wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Sal die Gees julle kom oortuig van die evangelie, van God se genade, maar ook van sonde. En nou kan ons volgende dag sê, weet jy, dis eintlik 'n probleem, want niemand van ons is sondeloos nie. Ons het elke dag te doen met sonde. Ons het elke dag hierdie stryd teen die sonde. Ons staan elke dag voor die keuse om te kies om die regte ding te doen of om die verkeerde ding te doen. En baie keer vou ons en ons doen die verkeerde ding terwyl ons weet wat eintlik die regte ding is om te doen. Maar nou sê Paulus in Filippense 1 vers 6, ons is nog onder konstruksie. God sal die goeie werk wat hy aan ons begin het, sal God voltooi tot op die dag dat Jesus weer kom. God is nog nie klaar met ons nie. Sy Heilige Gees is daar om ons te oortuig van sonde. Maar ons moet luister.
wanneer die Heilige Gees met ons praat. En die Heilige Gees praat op verskillende maniere met ons. Ja, die Heilige Gees gooi ons met die Bybel. Hy gooi ons met medegelowiges wat kom en sê, maar dit wat jy doen is verkeerd in die oog van die Here. En dan moet ons die ore hê om te hoor. Dan moet ons berou hê en moet tot bekering kom oor daardie sondes wat ons verhouding met God verbrokkel, maar ook ons verhouding met ons naaste verbrokkel. As gelowiges moet daar groei in ons lewens plaasvind. Ons kan nie bly in dieselfde ou besondige leefwyse soos die wêreld nie. Die verandering tussen ons en die wêreld moet sigbaar word soos wat God in ons lewens werk. Ons kan nie geestelike babas bly nie. En dis die probleem wat Johannes het. Hy sê, as jou lewe nie iets hiervan wys nie, as daar nie verandering in jou lewe plaasvind nie, as daar nie berou en bekering is nie, dan kan jy nie sê, ek behoort aan die Here nie. Want iemand wat in die Here behoort, sy lewe lyk anders. Iemand wat in Jesus bly, en in wie Jesus bly, kan nie anderste as dat sy lewe vrugte dra nie. Vrugte wat op die ouend by die bekering pas. En dit is wat Jesus bedoel as hy sê, in Johannes 16 vers 5 tot 6, sê Jesus, ek is die wingerdstok, julle is die lote, wie in my bly, en ek in hom, dra baie vrugte. Want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke lote bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. Die wat in my bly en ek in hulle bly, dra vrugte wat sigbaar is vir die wêreld, omdat dit soveel anderster as die normale patroon van die wêreld is. En die vrugte wat ons moet dra, sê Galasiërs 5 vers 22 tot 23, is die vrug van die Gees. En die vrug van die Gees is, teenoor dit wat die wêreld voorhou, is liefde. 'n Liefde wat alles bedek, 'n liefde wat alles glo, alles hoop. Die vrug van die Gees is vreugde en vrede, so ver dit van jou afhang, leef in vrede met alle mense, is geduld, wees geduld met mekaar, begewe mekaar, is vriendelikheid, is goedhartigheid, is getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Dis wat ons onderskei van die wêreld. So die wat regtig waar die stem van die Here hoor, die wat in die Here bly, die wat berou het oor sonde en tot bekering kom, sal vir ewig lewe. Die beste illustrasie daarvan is, dag toe Jesus gekruisig is. Langs hom het 2 rowers gaan, mense wat tot die dood toe veroordeel is, saam met Jesus. Mense wat in hulle laaste lewensoomblikke in die teenwoordigheid van God is. En die een rower viel hom af. Sy lewenstyl in sonde het hy mee voortgegaan tot die laaste oomblik van sy dood. En daarmee is hy vir ewig verlore. Maar die ander rower wat ook langs Jesus hang, wat ook veroordeel is, wend hom tot Jesus in sy laaste oomblikke. Wend hom tot Jesus en sê, Here, dink aan my. Sien, terwyl 'n mens nog lewe, is daar tyd om tot bekering te kom. Die dag wanneer jy dood is dit te laat. Maar die wat tot bekering kom, die wat in Jesus bly en Jesus in hulle bly, sal vir ewig lewe. Want daar nie sondebesef is nie,
daar's nie berou nie, en daar's nie bekering nie, moet rooi ligte begin flikker. En daarom kom die Hebreërskrywer in hoofstuk 3, en hy doen 'n ernstige oproep op die gelowiges, op die kerk, op die mense wat aan die Here behoort, wat sê dat hulle aan die Here behoort. Hy sê vers 7, luister daarom na wat die Heilige Gees sê. Vandag as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie, soos julle voorvaders toe hulle in opstand gekom het en my in die woestyn op die proef gestel het nie. En hy sê in vers 13, maar solank daar nog 'n vandag is, moet julle mekaar elke dag aanspoor, sodat niemand van julle deur die misleiding van die sonde verhard word nie. Ons behou deel aan Christus as ons eindtyd volhou in die vertroue waarmee ons begin het. Daarom word daar gesê, vandag as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie, soos julle voorvaders toe hulle in opstand gekom het nie. Die wat volhard tot die einde in die geloof, die wat volhard tot die einde toe in 'n stryd in die sonde, die wat tot die einde toe volhard om te hoor wat die Here deur sy woord en sy gees wil sê, die wat tot die einde toe volhard in hulle geveg in die sonde, hulle word gered. Hoekom? Nie op grond van hulle dade nie, maar omdat hulle dade 'n weerspieëling is van hulle verhouding met God. Omdat hulle dade 'n weerspieëling is dat God hulle gered het en nuut gemaak het en dat die Heilige Gees besig is in hulle lewe. En daar wil ek sluit met die vraag wat Jakobus 2 vers 14 vra. Hy sê, wat help dit my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n geloof 'n mens red? Amen. Kom ons bid saam. Here, ons leef in 'n sondige wêreld waar die sonde om elke hoek en draai lê en loer om ons te verlei en tot 'n val te bring. Die Satan is soos hierdie brullende leeu wat ons verhouding met U wil vernietig en met mekaar wil vernietig. Here, dankie vir U Gees wat vir ons bedag maak op dit alles. Dankie vir die Gees wat ons wys op die sonde en ons help om dit te vermy. Dankie vir die Gees en die woord wat ons op die regte pad hou. Dankie vir die woord wat 'n lig in hierdie donker wêreld is. Here, help ons deur U Gees om naby aan U te bly. Help ons deur die Gees om U stem te hoor. Help ons deur die Gees om elke dag regte keuses te maak. Here, wanneer ons hierdie dinge bid, dan bid ons dit omdat ons weet dat in hierdie wêreld waar ons lewe, waar ons oorweldig word van alle kante met sonde, dat U die enigste standvastige anker in ons lewe is. Dat ons net aan U kan vashou en dat ons vir lewe en dood aan U vashou, en daarom bid ons dit in die naam van Jesus die Here, aan wie alle mag in hemel en aarde behoort. Amen. Met ontvang die seën van die Here en gaan huis toe ook in sy vrede, want die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met elkeen van julle bly, totdat Jesus weer kom. Amen.